Christine en die Fiekies. Elke dag na skool gaan kuier Christine en haar twee niggies, Celine en Luna, by hul ouma Susan en oupa Johan. Dis altyd 'n fees by ouma se huis. Die geur van vars gebakte beskuit hang in die lug. En Stefans, die papegaai, dans vrolik op die maat van die musiek, met sy vlerke oop soos 'n ster. Die drie lag altyd te lekker vir hom, want Stefans is darm 'n snaakse ou voël. As hulle nie in die swembad waterspeletjies speel nie, spring hulle op die trampolien, of bou vir ure lank tenthuise, vol geheime planne en stories. Terwyl hulle in die tuin speel, sien Christine iets blink op die gras. "Wat is dit?" vra Luna met groot oë. Celine buig af. "Dis dalk 'n skoenlapper," sê sy. Maar toe Christine dit stadig optel, sê sy, "O nee, dis nie 'n skoenlapper nie, dis 'n Fiekie. En kyk, haar vlerkie is gebreek." Celine hardloop vinnig huis toe om 'n klein handdoekie te gaan haal, en Luna bring 'n bakkie water. Christine sit die Fiekie sag neer op die handdoek. "Hallo klein Fiekie," sê sy. "Ons gaan jou help hoor." Die Fiekie maak 'n oë halfpad oop en fluister. "My naam is Lara. Ek het uit die towerwoud van Lofland geval, toe die wind my verras het." "Towerwoud?" vra Celine nuuskierig. "Ja," sê Lara flou. "Maar sonder my stafie van lig kan ek nie terugkeer huis toe nie." Christine kyk vasberade na haar niggies. "Ons moet haar help," sê sy. "Kom, ons gaan soek haar stafie." Hulle volg 'n spoor van glinsterende stof oor die gras, verby oupa Johan se groentetuin, tot by die groot akkerboom agter die huis. 'n Sagte gesing waai deur die wind. Luna fluister, "Dis die towerwoud." Toe hulle deur die takke klim, begin die lug flikker. Dis asof hulle deur 'n onsigbare hek stap. En aan die ander kant wag daar 'n wêreld vol Fiekies, blommeligte en dansende bye. "Welkom julle," sê 'n goue Fiekie glimlaggend. "Ons het oral vir Lara gesoek. Baie dankie dat julle haar gehelp het." Christine glimlag. "Ons het gekom om Lara se stafie te vind," sê sy. Die Fiekies wys na 'n glinsterende meer, waar die stafie tussen die lelieblare lê. Maar 'n groot padda met 'n goue kroon sit op die wal en hou wag. "Wat nou?" fluister Celine. Luna dink vinnig. "Kom ons sing vir hom 'n liedjie." So begin die drie saam sing, sag en vrolik, net soos hulle altyd by ouma se huis sing. Die padda glimlag breed en begin saam dans. Hy beweeg weg van die wal af. Celine gryp vinnig die stafie. Sy gee dit vir Lara. Toe sy dit in haar hand vashou, skiet lig deur die lug. Haar vlerkie groei weer uit, silwer en blink. "Dankie my maatjies," sê Lara met blink oogies. "Julle het my gered. Julle kan enige tyd weer by ons in die towerwoud kom kuier. Ek en my Fiekie maatjies sal vir julle wag by die glinstermeer." Toe hulle weer die onsigbare hek stap, is hulle sommer terug in ouma se tuin. Alles lyk weer normaal. Die drie kyk na mekaar en begin te lag en giggel. Hulle kon skaars glo wat pas gebeur het. Toe ouma Susan hulle roep vir ete, hardloop hulle lagend huis toe. En van daardie dag af, elke keer as hulle by ouma en oupa gaan kuier het hulle ook vir Lara en haar Fiekie maatjies gaan kuier.